Die fondasies van Benny en Petronel Potgieter se lewens- en besigheidsvennootskap word onder water gelê toe hulle mekaar as jong mense tydens onderwaterhokkie ontmoet, 'n sport wat hulle later ook internasionaal sou beoefen. Vertel my van julle eerste ontmoeting. Ons het mekaar ontmoet by die onderwaterhokkie swembad. Ja. So ek het saam met Benny se sussie in 'n junior onderwaterhokkie span gespeel. Ons was baie goeie vriende gewees. Ja. En saam hokkie gespeel, saam ja, geoefen swem en al die dinge. Petronel het 'n paar van my huise gebly, so sy was my goeie tennant gewees. Sy en haar sussie en haar vriende 10 jaar later toe kom ons by mekaar. Ja. Onderwaterhokkie is nie iets waarmee mens vertroud is nie. Hoe werk die spel? Is jy permanent onder water of wat? So jy het 'n duikbril en snorkel aan en flippers en 'n klein stokkie waarmee jy speel en daar's 'n weighted puck wat op die bodem bly. Ja. So dis 'n baie vinnige sport, maar dis baie lekker. Ja. Maar jy het ook altyd baie goed gedoen in die sport. Ek gaan Benny, jy het gespeel vir Nederland ook, net toe jy daar. Vir Nederland? Ja, in Suid-Afrika. So vir Nederland het ons silver by Worlds gekry. En goud vir Europese kampioenskappe en Suid-Afrika het 'n klomp silwers. Nooit die goud wat almal soek nie. Maar sy het dit gekry. Jy was kaptein van die span, Petronel, ja. 2016 het jy nou die wêreldbeker. Ja, het ons hier in Stellenbosch die wêreldbeker gespeel en toe het ons gewen teen Nieu-Seeland in die finale. So dit was wonderlik geweest. En julle dogtertjie Nina is nou 7. Ja, stel Nina sy belang daarin. Nina love water. Ja, en duikbrille en snorkels en paraskoene. Mm. So ja, ons snorkel in die see op Natalse kus. Ja. Maar dis ook jou agtergrond, Benny. Jy was 'n vlootduiker. Vlootduiker gewees en toe vloot verlaat en toe kommersieel begin werk. Diamante geduik op die Weskus, toe Europa toe gegaan, daar gaan op die olie en gasbore werk. Dis altyd maar tussen die swembad en die see gewees. Petronel, en jou agtergrond is ook heel anders. Jy het tekstielbedryf studeer. Ja, ek het tekstielontwerp studeer by CPUT en daarna het ek in buying ingegaan. So ek was 'n aankoper en vir omtrent 10 jaar lank het ek klere ingevoer. So ek het nog altyd van kreatiewe goed gehou en ja, mooi goed. Gedurende COVID-tyd van die Potgieters alself gestrand in Kalifornië nadat hulle 'n kursus daar begin neem het. Dis in die tyd wat hulle pad met die van Lara Cube vir SA sou kruis. Uiteindelik word WoonCube SA in 2022 gebore. Wat is die kursus wat julle in die VSA gaan doen? Ons was by Bethel, wat is in Redding, California. En die kursusnaam is The School of Supernatural Ministry. En ons was vir 1 jaar daar gewees. En daar het ons toe die ou ontmoet wat hierdie mure ontwerp het, wat hy ook in 'n droom gekry het. Dit was die Lada Cube konsep. Dis die Lada Cube mure, ja. Ek het vir John gesê, luister John, ek dink ons gaan hierdie mure vir jou vinniger kan bou in Suid-Afrika. En goedkoper. En hy het gelag want ons het nie krag nie en dis Afrika. Ja, na omtrent 6 maande toe laat weet hy met sy luister, ons het 'n baie groot kontrak gekry, maar ons manufacturer in Amerika kan dit nie meer doen nie. Ja. Dink jy regtig julle kan dit doen? En hy kry toe van pryse en ons sê maar hoe lank gaan dit vat? En ek sê, "Wel, wanneer wil jy?" Hy sê volgende maand. Ek sê toe vir my, "Ons kan, maar dan gaan ons vlieg." Gelukkig COVID staan al die vliegtye stil want niemand mag vlieg uit Suid-Afrika uit nie. Toe maak ons lugdienste vol met hierdie Lara Cube mure, met staalmure en ons voer dit uit Amerika toe. Ja, toe is WoonCube gebore en ons het begin huise bou. Petronel, so wat presies is WoonCube? So WoonCube is 'n modulêre bousisteem wat WoonCube baie anders maak as van die ander klein huisie tipe maatskappye is dat ons is nie beperk op grootte nie. Ja, so elke muur, elke Lego-like building block van die mure van die Lara Cube mure is 'n structurally sterk muur op sy eie. So ons kan 'n huisie, so dit vat 2 ouetjies om 'n muur vir ons te dra. So jy het nie 'n trok met 'n groot kraan nodig om alles neer te sit nie. So ons kan op baie plekke bou waar meeste karre nie kan kom nie. Maar dit bou baie vinnig. So met 4 mense bou ons so 'n huisie, kan ons hom op kan sit in waarskynlik 5 dae. So en dis elektrisiteit, plumbing alles ingesluit in die huisie. Ja. So ons idee is reg dat mense soos 'n turnkey huis koop. Jy bestel hom, hy word gebou, hy word opgeslaan op jou erf of op jou plaas en dan stap jy in en jy kan leef. Dit neem slegs 4 tot 6 weke vir jou hele huis om opgerig te word en jy hoef nie noodwendig eens grond te koop om te bou nie. Boonop is dit 'n roerende bate. En hier is ons nou 'n voorbeeld van hoe om die mure aan mekaar te sit. Ja, so jy vinnig wys hoe maklik dit kan gebeur. So die skiens wat ons opsit aan die binnekant en buitekant, is letterlik omdat ons huisie kan bou en afbreek. Is dit nodig dat alles
modulair is. So alles hak net aan, so jy hak jou buiteskins en jou binneskins aan mekaar. Hulle flip op. Daar is jou skin op. En jou mure aan mekaar en uit mekaar uithaal is net so maklik. So op 'n bousite vir hierdie mure het jy 'n Allen key nodig. Allen key gaan in. Ons unlock die muur. Elke muur het 3 van hierdie op hom en daar is jou mure uitmekaar uit. Ag nee man. Ja, so elke cleat het 'n 300 kg tok wat die muur mekaar vashou. So hurricanes gaan hierdie huis net mekaar uitwaai met dit net. Verduidelik vir my die konsep. Julle sê mens hoef nie jou eie grond te besit om hierdie op te bou nie. Wat bedoel julle? Ja, so omdat mens hierdie huis nou kan opslaan en afslaan, is die grondbesit nie meer nodig nie, want jy kan jou huis nou skuif. So veral mense wat erwe het wat hulle glad nie wil verkoop nie, maar nog steeds erfbelasting betaal. Nou is daar 'n moontlikheid om mense te kry om op die erf te gaan bou, want alles is opslaanbaar en skuifbaar. En hoe lank sal dit hou? Dit hou vir ewig. 1.2 mm galvanized staal. Die huis is 'n closed envelope. So as die huis nie lek nie, gaan die huis vir ewig hou. Ja. En jy kan so hele huis binne 'n paar weke oprig. Ja. Ja, dit vat ons so 4 weke om die huis hier te bou en dan as ons die huis hier het, slaan ons hom plat en dit vat ons so 'n week om weer op te slaan. Mm-hmm. So ons huisies is eco-friendly. So ons het nie riool nodig van die munisipaliteit vir ons huisies nie. Ons het nie krag nodig van die munisipaliteit af vir ons huisies nie. Wow. Maar die groot voordeel is ons kan 30,000 huisies 'n jaar bou. Die manier hoe ons die huisies bou, elke muur wat gemaak word, word in 'n CNC-fabriek gebou. So dit is blitsvinnig wat dit gemaak word. En ek het vir julle gewys hoe vinnig ons op mekaar kan sit. Vinnigste bou wat jy ooit gaan kry. Yep. Ja. Ons kan julle binnekort sien op die nuwe kyk net reeks Klein Paradys. Wat het julle daar gedoen? Ja, dis reg. Ons is vir een dag is ons beoordelaars op Klein Paradys. Ja. En ons het die voorreg gehad om te gaan kyk hoe het die deelnemers die huisies verander. So ja, dit is bitter mooi en ek dink die kykers laat verskriklik geniet. En verder is julle wooncubes ook te sien op Plaas Jaapie. Ja, die twee huisies wat daar staan het ons gebou vir die Plaas Jaapie reeks. Baie exciting geweest en baie bly hulle geniet die twee huisies. Wat is julle toekomsvisie of droom met hierdie besigheid? Die een is dat mense kan uitvoer, dat mense hierdie huise uitvoer na Europa, Amerika, waar ook al dit nodig is, maar ook dat mense 'n verskil kan maak aan die behuisingskrisis in Afrika en Suid-Afrika. Die beste idees is gewoonlik die heel eenvoudigstes, want wie sou nou kon dink om huis op te sit so eenvoudig soos om blokkies te bou? Vindingryke mense met blink planne. Ek dink Benny en Petronel gaan ons nog baie verras.